prosper. When the darkness falls, it won't prevail. 'Cause the God I serve knows only how to triumph. My God will never fail. Oh, my God will never fail. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. Oh, hey.
Goeiemôre. Baie welkom vanoggend terwyl ons die naam van die Here gaan grootmaak. 3 dae is alreeds verby. Ja. Ons nuwe jaar het begin. En ek moet sê, dit was een van die wat ons nog nooit in ons lewens beleef het nie. Want gewoonlik is daar mense, familie en vriende wat in en uit beweeg. En hierdie jaar was dit redelik stil. Ons weet wel dat die Here in beheer is en dat hy hier is. Yes, En dat hy vir ons voordeel beplan. Ons is saam met julle opgewonde om te kan sien wat kom uit die hand van die Here in hierdie jaar wat voorlê. Amen. En daarom wil ons vanoggend saam met julle open in gebed. Amen. Kom ons sluit ons oë. Almagtige Here, Skepper van hemel en van aarde, Amen. Skepper van menslike harte en Skepper ook, Here, van drome en beloftes. Yes, Dankie, Here, dat U onveranderlik is en dat U altyd dieselfde bly. Dankie, Here. Dankie dat U woord ja en amen is. Halleluja. Dit wat U gesê het is die waarheid en niks kan dit verander nie. Dankie, Jesus. Help ons in hierdie jaar, Here, om daarop te fokus Halleluja. dat U 'n waarmaker is van U woord. Amen. Dat U nie teruggaan op U woord nie, Dankie, Jesus. maar dat wat U gesê het, so sal wees. Dankie, Here. Ons eer U daarvoor. Dankie, Jesus. Amen. Amen, Amen. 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 Net daar waar jy sit, kan ons net 'n verklaring maak saam met jou en daar waar jy in jou huis is, kan jy dit saam met ons doen. Kom ons sê vir mekaar vanmôre. In hierdie jaar gaan ons lewe spreek. Yes, amen. In hierdie jaar gaan ons lewe spreek. Amen. In hierdie jaar gaan ons vir mekaar omgee en Amen. gaan ons vir mekaar op mekaar ag gee Ja. en gaan ons mekaar help en ondersteun. Amen. In hierdie jaar weet ons dat die hand van die Here Yes. is op ons. My Amen. broers, het onthou dat God maak reg wat stikkend is. Yes, amen. Onthou, God skep lewe waar daar dood is. Amen. Onthou dat God gee oorvloed waar daar 'n tekort is. Yes. God spesialiseer daarin en is dit die moeite werd. Ons soms so reg aan die begin van die jaar te sê, Here, ons wil op U vertrou vir die toekoms. Ons wil op U vertrou vir hierdie jaar. Ja. Here, U gaan vir ons voorsien en ons eer U Yes. daarvoor. Nou voordat ons verder gaan, kom ons gee ons treurigheid en ons as en ons verslaandheid vir die Here. Amen. En ons gee die Here so die eer daarvoor. Nou soos wat jy gehoor het met die oujaarsnagdiens of die oujaarsaanddiens, dat ons tema vir die jaar is om te regroup. Ja. Om saam te kom, om dan nou lewe te spreek, mekaar om te gee en te erken en te bely dat die hand van die Here is op ons. Ja. Nou, dis nie 'n ou begrip nie. Ek sien dit in die Bybel. Ek sien die disippels het na Jesus se dood het hulle geregroup. En jy moet onthou, dit was werklik geweest. Jesus is gekruisig, hy het gesterwe en hy's weggelê in die graf. En hier sien die disippels wat vir hom lief was, is nou alleenig. Hulle mentor is weg, hulle raadgewer is weg, hulle leermeester, die een wie hulle gesê het, rabbi, is weg. Nou wat nou gemaak? En hulle bevind hulle self toe nou in 'n huis en hulle is besig om te gesels en seker nog maar te kuier rondom wat gaan ons nou doen. En al wat hulle wel geweet het wat om te doen, is om te doen dit wat hulle Jesus gesien doen het. Iets wat hy gemodelleer het. En dit wat hy gemodelleer het, sommer vroeg van sy aardse bediening, was om te regroup. Om sy disippels te leer om by mekaar te kom. Ek lees in Matteus 4 vers 1 tot 11 van Jesus wat in die woestyn is en hy's versoek en ek weet nie van jou nie, maar ek dink dit was 'n geweldige trauma geweest. Ek lees daar in Matteus 4 vers 12 tot 17 gaan hy terug na Galilea toe en gaan besoek hy vir Johannes in die gevangenis. Ek lees in Matteus 4 vers 18 tot 22 dat Jesus roep sy disippels. Ja. En in Matteus 4 vers 23 tot 25 bedien Jesus en sy disippels, bedien hulle die skares. En na al hierdie dinge, wat seker maar sy eie trauma ingehou het, kom spel Matteus 5 vers 1 vir ons dit so baie duidelik uit. En hoor wat sê hy in die ou Afrikaanse vertaling, sê Matteus 5 vers 1, hy sê, en toe hy die skare sien, het hy op die berg geklim, en nadat hy gaan sit het sy disippels na hom toe gekom. En ampertjies kan ek vanmôre sê, dat Jesus het sy disippels geroep, en hulle het geregroup. En hierdie beginsel sien ek in Jesus se bediening. Hulle het hierdie trauma ervaar, hulle het hierdie trauma beleef en alles wat vooraf gegaan het in hoofstuk 4 en hier kom hoofstuk 5 en hy sê, wag 'n bietjie ouens, kom ons kom net saam. Selfs die aand voordat Jesus verraai is. Jy sal onthou dat het hy 3 van sy disippels
genooi, kom saam met my, want die idee was gewees om te regroup. So die disciples leer dit wat Jesus gemodelleer het. Na sy dood, doen hulle dit wat hulle by hom gesien het. Dat regroup is baie belangrik. Want, kom ons herken dit nou maar, ons is nie gemaak om net aan te gaan nie. Ons is nie gemaak om maar net aan te gaan nie, en aan te hou nie. Ons is gemaak om ook saam te staan. Ons is gemaak om mekaar te bemoedig, te versorg, strategie te bespreek, te ondersteun. En dit is presies wat Jesus wat Jesus se disippels na sy dood gedoen het. Lees saam met my Lukas 23 vers 56, luister mooi. Hy sê, daarop het hulle teruggegaan en speserye en salf berei en op die Sabbat gerus volgens die gebod. Nou, hulle het saamgekom, hulle het saamgestaan om voorsiening te maak, om te versorg. Nou, wie van u weet dat die spel van die lewe, my broer en suster, gebeur nie sonder dat iemand iewers, en kan ek nou maar die Engelse uitdrukking gebruik, getackle word nie, geduik word nie. Mense word getackle en mense kry seer in die spel van die lewe. In Johannes 8 vers 44 sê die Bybel vir ons dat die duiwel is 'n dief, hy's 'n mensemoordenaar en sy werk is om mense uit te haal. En God se manier is om die sulkes te help deur sy liggaam. Ons het 'n verantwoordelikheid teenoor mekaar om mekaar te versorg. Ek het dit gesê met oujaarsaanddiens en dit is dat ons mekaar gaan ondersteun. Die kerk is nie die weermag wat sy gewondes gaan doodskiet nie. Galasiërs 6 sê die Bybel vir ons in vers 1 en 2, hy sê broeders, as iemand deur een of ander sonde of misdaad oorval word, moet julle wat geestelik is, so een reg help, met die gees van sagmoedigheid, terwyl jy op jouself let, dat jy nie ook versoek mag word nie. En dan sê vers 2, dra mekaar se laste en vervul so die wet van Christus. Die disciples het na Jesus Christus se dood het hulle geregroup. Hulle het planne gemaak, voorsiening gemaak om te versorg. Nou my broer en suster, ek gee jou 'n brief dat 2020 het baie mooi Christene seer gemaak. 2020 het baie fisies, emosioneel en geestelik geraak. En wat gaan ons doen? Gaan ons maar net aangaan? Gaan ons maar net dit Gods water oor Gods akker laat spoel, soos wat die ouer mense gesê het? Gaan ons maar net aangaan en dit ignoreer? Nee my broer en suster, ons kan nie. Ons moet uitreik na mekaar toe. Soms het die bedienaar ook bediening nodig. Ons gaan moet versorg, ons gaan moet wonde toebind. In die boek van Handelinge sien ek ook hierdie begrip, dat na Jesus se dood hergroepeer die disippels en in Handelinge 1 kom hulle saam om te bid, om te wag op die belofte wat Jesus van vertel het. Te wag op die belofte, die uitstorting van die Heilige Gees. En weet jy, om te regroup beteken om God ernstig te neem op sy beloftes. Ek vra myself die vraag af, wat sou gebeur het as hulle dit nie gedoen het nie? Sou hulle miskien die belofte gemis het? Ek dink, jy hoor wat ek sê my broer en suster, dat God se beloftes sal altyd bly staan. En daar's niks wat ek of jy kan doen om God se beloftes onklaar te maak nie. Want in Jesus Christus is elke belofte ja en amen. Dit leer die Bybel vir ons daar in 2 Korintiërs 1 vers 20. En kom ek quoteer hom net vandag vir jou. Hy sê, want hoeveel beloftes van God daar ook mag wees, in hom is hulle ja en amen tot die heerlikheid van God deur ons. Niks wat ons doen kan sy beloftes kanselleer nie. Maar kom ek maak 'n stelling vanmôre my broer en suster. Ek dink dat ons aksies en dit wat ons doen, kan wel hierdie beloftes van die Here uitstel. Ons sal die vervulling van sy belofte sien, wanneer ons intentioneel wag op sy belofte. So my broer en suster, ek dink dis tyd om saam te staan. Ek dink dis tyd om saam te bid. Spreek woordelik in die bovertrek saam te kom, om te gaan wag op die belofte. Hier in die bovertrek was daar net een agenda, net een fokus. Hulle het geglo dat God sal doen dit wat hy gesê hy sal doen, deurdat hy vir ons 'n ander trooster sal gee, naamlik die Heilige Gees. En dan sien ek in die boek van Handelinge, toe die disippels regroup, nou kom lees dit saam met my asseblief, Handelinge 11 vers 21 en hoor mooi, toe hulle regroup, sê die Bybel, in Handelinge 11 vers 21, en die hand van die Here was met hulle, en 'n groot getal het gelowig geword, en hulle het tot die Here bekeer. Amen. Hier, my broer, suster, ek weet nie of dit vir jou iets beteken nie, maar vir my beteken dit. Die groot getal mense wat hulle self tot die Here bekeer, is 'n resultaat van die feit dat die hand van die Here op ons is. Die hand van die Here op ons is 'n resultaat van die feit dat ons besluit het aan die begin van die jaar om te regroup.
Toe hulle regroep, was die hand van die Here oor hulle. Nou, ons gaan Januarie maand, gaan ons 'n bietjie meer gesels oor hierdie tema van die hand van die Here. Talle plekke kom hierdie frase voor, die hand van die Here, en dit is nou nogal vir my interessant, as jy gaan kyk, ek dink dis Handelinge 13, praat van Simon die towenaar, en die Bybel praat daar, en hy sê dat die hand van die Here was op hom, en het hom toe nou half ontspoor, dat hy nie meer kon doen wat hy gedoen het nie, want die hand van die Here was op hom. En wat my opgeval het, dit was nie die Here self nie, dit is net die hand van die Here wat op hom was. So, die hand van die Here beteken vir ons so baie, en dink ek moet ons ag gee op dit. Dit is nie die Here was met die disippels gewees, dit was die hand van die Here was op hulle. Nou, die wat oujaars aan ingeskakel het, sal onthou dat ek die illustrasie gebruik van die oggend toe ek om die kerk gestap het, en ek hierdie toneel gesien het van die son wat opgekom het, en die wolke wat so daar was, en hierdie pragtige toneel, en toe ek die foto neem en agterna deurblaai, toe het daar onmiddellik die skrif by my gekom in Esegiel 37 vers 1 wat sê dat die hand van die Here was op my, en hy het my uitgebring deur die gees van die Here en my neergesit in die laagte, en dit was vol bene. As jy verder lees, sal jy sien dat Esegiel profeteer en hy sê droë bene word lewendig. En ek wil jou tog vra, gaan lees dit 'n bietjie deur, gaan kyk daarna, want ek glo dat die jaar 2021 is 'n jaar waar God die onmoontlike moontlik gaan maak. Dis die goddelike faktor, dis sy belofte. Maar die menslike faktor is, ons sal met regroep, ons sal met saam bid, saam staan, saam wag op die belofte van die Here. En ek wil jou nie lank besig hou vanoggend nie, my broer en suster, ek wil jou los met hierdie gedagte. Ons jaartema is om te regroep, en ek sien dat dit iets is wat Jesus Christus gemodelleer het, iets wat die disippels geïmplementeer het, iets wat ek en jy sal moet doen, is om te regroep die hele jaar deur, en te sê Here, help vir ons om te versorg. My broer en suster, ek kan dit nie genoeg onderstreep nie, dat kinders van die Here is geroepe om na mekaar om te sien, en na mekaar te kyk, mekaar regop te hou in die geloof, en miskien dalk moet ons dit so 'n bietjie meer aandag op gee in hierdie jaar wat voorlê. Saam te bid. Ai my broer, ek kan onthou toe ek 'n kind was, toe ek jonger was bidure was half die hartklop van die gemeentes gewees. Tye waar manne en vroue saamgekom het en ernstig, en mag ek hierdie woord weer gebruik, intentioneel, God se aangesig gesoek het, gebid het, God geroep het, en ek kan onthou hoe ek as kind saam met my pa bidure toe gegaan het, en waar hulle ernstig gebid het tot die Here. My broer en suster, daar is krag in die vurige gebed van die regverdige. As ons die hand van die Here wil sien werk in ons midde in 2021, gaan ons met regroep, saam staan, vir mekaar versorg. Kan ek jou 'n guns vra? Wil jy nie asseblief, ons is nou Sondag, is die 3 Januarie vandag, wil jy nie in hierdie week wat voorlê, en miskien dalk, kom ons doen dit tot die 15 Januarie, wanneer ons president weer 'n aankondiging gaan maak oor die stand, die toekoms, wat gaan ons maak, gaan ons by mekaar kom of nie? Kan ons nie in hierdie tyd net vir mekaar bietjie bel, mekaar SMS, mekaar WhatsApp, kan ons nie net uitreik en sê, hey, hoe gaan dit, sonder om mekaar te preek, sonder om mekaar te vermaan, net mekaar 'n bietjie te bel, en miskien dalk druk die Here iemand se naam op jou hart, miskien lê die Here iemand op jou hart, wil jy daai persoon bel, en uitreik na daardie persoon toe en sê, wag my Boeta, jy staan nie alleen nie, ek is hier by jou, want ek wil vanmôre, wil ek en Rita, wil ons jou die versekering gee, en hierdie jaar gaan jy nie alleen staan nie, ons gaan saam met jou staan. Ons doen nie altyd alle dinge reg nie, want ons is mens, ons is feilbaar. Ons doen nie altyd alles reg nie, maar ek wil jou beloof vanmôre dat ons is opreg in ons intensie, en ons intensie is om saam met jou die pad te stap, om die hand van die Here werklik waar te sien in hierdie jaar wat voorlê. Ons bid vir jou die seën van die Here toe. Ons bid vir jou die beste toe. Een ding van my en Rita is, ons gun jou werklik waar net die beste, my broer en suster. Mag die Here jou seën ver bo jou verwagting. Mag jy in hierdie jaar lewe sien, gebeur in dit wat jy gedink het lankal dood en nie meer lewe nie. Mag jy in hierdie jaar die hand van die Here sien in jou handel, in jou wandel en in jou aksies. Ons loof die Here vir jou vriendskap, ons loof die Here vir jou omgee en ons loof die Here vir ons as 'n kerk. Ons gaan net so sit en dan bid ons saam. Vader, baie dankie dat ons vanmôre aan die einde van hierdie kort boodskapie mekaar kan bemoedig. Amen. Mekaar kan in die oë kyk deur die lens van hierdie kamera. Yes. En vir mekaar kan sê, my Boeta, my sis, ons gaan hierdie jaar saam staan. Amen. My Boeta, my sis, hierdie jaar gaan ons lewe spreek saam. Hierdie jaar gaan ons die hand van die Here sien werk in ons gemeente.
En ons gaan daarop ag gee en ons gaan die Here vertrou dat dit sal gebeur. Here, ons spreek vanmôre lewe oor ons mense in die naam van Jesus, oor ons familie, oor ons vriende in die naam van Jesus. En dankie Here vir u goedheid en u guns. Ons sal u eer tot eer van die naam van die Here. Amen. Amen. Mag jy 'n baie lekker Sondagmiddag hê en ek gaan vir Retta vra om 'n paar woorde te spreek en dan sê ons totsiens. Kan ek vra dat jy net vanoggend jou hand so op jou hart sal plaas? Daar is iets spesifiek wat ek wil bid, my darling. Is dit reg? Okay. Is reg? Goed. Kom ons sluit ons oë. Here, baie dankie dat ons in hierdie nuwe jaar ons harte kan voel klop. Amen. En Here, dat ons harte ingeskakel en ingestel is by U. Dankie Here. Here, waar daar onstuimighede is en onsekerhede en van die persone wat nou na hierdie uitsending kyk, se harte ontstaan het. Van ons vra Here dat U kalmte en U rustigheid en U vrede in hierdie harte sal kom. Dankie Here. Ons wil ook bid, Here, dat waar ons in ons gedagtes nie dink soos wat U dink nie. Here, dat ons 'n verandering hier sal laat plaasvind deur studente van U woord te wees. Amen. Ons wil bid, Here, dat waar ons oë na mense kyk en nie sien soos wat U sien nie, dat ons ook hier 'n verandering sal bring. Amen. Here, mag ons monde woorde spreek van oplig, van beterskap, van onderskraging, van die woord van die Here en dat die heerlikheid van God deur ons woorde sal manifesteer. Here, dat ons hande waar ons aan mense raak, hande sal wees van U, 'n verlengstuk, sodat U naam verheerlik sal word. Here, dat waar ons ook al is, dat ons nie vir 'n oomblik iets anders sal sien as U teenwoordigheid, die uitstorting van U Gees. Here, waar daar wanhoop is, dat U net sal kom en miskien deur een of ander persoon wat my kontak of iemand anders kontak, sodat daar lewe in oorvloed weer eens in mense se lewens kan kom. Dankie Jesus. Ons gee U die eer. Ons erken dat alles wat goed is uit U hand uit vloei. Dankie Here. En ons sê dankie daarvoor. Dankie Jesus. Amen. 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 Dit was pragtig. Dankie my skirbel. Ons is ontsettend lief vir U en ons sien so uit om mekaar weer te kan sien wanneer ons dienste hou. Skakel volgende week die 10de in asseblief. Ons gaan weer 'n uitsending maak en skakel asseblief in. En mag die Here jou seën bo jou verwagting. Amen. Tot ons weer sien. Amen. Geniet tonne van sy vrede en mag die vreugde in jou net meer en meer word. Amen. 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 Tot ziens. Mooi middag vir u.